Goeiemiddag almal. Ons maak dit gou 'n videoetjie om vir almal bietjie te verduidelik en vir almal te wys wie is Bosra Gesinskerk. 'n Bietjie van 'n agtergrond oor onsself te gee, dat julle kan sien wie is ons en wat ons gaan doen. En net so 'n klein kort videoetjie om vir julle te wys wie ons is en waarvoor ons staan. So Bosra Gesinskerk, ek en my vrou het gestudeer deur School of Fire, Souls for Jesus netwerk, saam met pastoor Knox, deur pastoor Knox. So ons kom van No Limits Gesinskerk af en ons is besig om ons eie kerkie te stig in Parkdene. So binnekort, ons launch die kerkie in Februarie 2026. 8de Februarie sal die eerste diens daar wees. Maar vir 'n tyd en wel gaan ons baie live boodskapies bring. Ons gaan boodskapies op Facebook sit, YouTube, TikTok, allerlei tipe dinge. Ja, so ek is pastoor Tommy Pretorius, my vrou is pastoor Charlene Pretorius. Ons dogters is ook saam met ons in die bediening, help ook waar hulle kan. En ja, sorry, ons hondjie Bella spring altyd op as ons record. Julle sal dit nog in die lives ook sien, so ja. So moenie snaaks dink as daar hond opspring wat hallo sê nie. So ja, so ons kom van No Limits Gesinskerk af. Pastoor Naps de Beer is ons mentor. Nog steeds, as ons enige vrae het, dan gaan ons maar na hom toe en ons vra hom as ons enige raad nodig het. So ja, ons is jonk in die bediening. Ons beoog om siele te wen vir die Here, om die woord daar buite uit te kry vir die Here, die evangelie waar moet rol. En ons is hier om te help in die gemeente. So ons doel is om siele te wen, om die liefde van Jesus Christus te versprei en almal te laat verstaan hoekom Jesus ons op die kruis kom sterf het. Ons beginversie is Johannes 21 vers 15 tot en met 19. Ons sal julle meer in deels van dit vertel sodra ons ons lives begin en ons dienste, dan gaan ons julle al daai details deurgee en ons gaan julle als verduidelik waar dit gaan en waaroor ons bediening gaan. Bosra staan in Afrikaans, plain Afrikaans vir skaapkraal, Engels sheepfold. So dis in Hebreëus is dit Bosra, so dis 'n skaapkraal. Baie mense vra waarvoor staan dit. So as julle enige vrae het, vra vir ons. Stuur vir ons 'n boodskap. Ons sal in die week begin met die lives. Die 16 November is ons eerste live. Ons sal vir die eerste paar, ek dink die eerste 2 weke op ons eie profiel bietjie live gaan en dit op Bosra sit. Want ongelukkig op Facebook moet jy 60 dae oud wees op jou rekening voordat jy kan lives doen. Ons het meer as genoeg volgers. Ons moet net die 60 dae waar gaan omkry. So na die 17de November sal ons op Bosra live gaan. Maar vir die eerste paar weke, eerste 2 weke sal ons live gaan op ons eie profiel en dit share op Bosra. En dan ja, as jy enige vrae het, laat weet ons. As daar enigiets is waarmee ons kan help, laat weet ons. Soos ek sê, ons is in Boksburg. Ons sal dien in Boksburg, Parkdene, Parkrand. Die omliggende areas, kontak ons as julle iets wil weet. Julle is meer as welkom. En ja, as julle meer en meer vertel, soos wat die tyd aangaan en soos wat die Here dit op ons harte lê, sal julle vir ons leer ken. Maar ek dink die belangrikste van alles en wat ons wil doen is om na die skape om te sien en seker te maak dat Jesus se mense, Jesus se kinders na gekyk word en 'n veilige vesting het. En dat hulle sy stem leer ken. Ja. Sy stem. Ja, en dat mense leer Jesus se stem ken. En dat mense besef daar is nog ware, opregte kerke daar buite wat omgee en wat die liefde van Jesus wil sprei. Ek dink dis die belangrike ding. So ja, nog ietsie. Dink jy het gesê? Ons gecover. Ja. Ja. En so, I'm the brains, she's the brawn. So julle sal ons nog leer ken. Baie mense het ons op die lives gesien. Ons was onder No Limits geweest, ons is nou onder Bosra. En ja, so kyk vir ons, kom kyk na ons video's, na ons lives en ja, as daar vrae is, laat weet ons. Enigiets wat julle wil weet, kom vra ons. Asseblief, ons is daar om te help. Ons is daar om vrae te beantwoord. Ons is 'n gemeente of ons gaan 'n gemeente stig wat volgens die woord van die Here werk. Bybels, ons gaan nie iets wat in die Bybel staan verdraai nie. Ons gaan nie ore streel nie, ongelukkig nie. Ons sal die liefde van Jesus buite toe vat, maar ons gaan ook die waarheid praat en ons gaan ook die waarheid preek en ons sal daarby hou. Ons glo alles wat in die Bybel staan is waar. En ons sal niks verdraai wat in die Bybel staan nie. Ons gaan nie 'n sekere verse mislees nie. Ons gaan nie sekere verse by-add nie. Dis nie wie ons is nie. Ons sal bly by die waarheid en ons gaan definitief die liefde van Jesus sprei. Maar weet ook, ons gaan die waarheid praat en ons gaan nie afdwaal van die waarheid af nie en ons gaan nie praat wat nie goed is nie. So as jy partykeer kwaad raak en ons sê ietsie, En ons praat oor sonde, ons moet dit doen. Dit is wat die Here van ons verwag. En ons gaan daar wees om julle te lei en om die Here se skape te lei op die regte manier. So ja, dit is Bosra. So 'n klein kort videoetjie. Julle sal ons leer ken deur die volgende paar weke. Sal ons video's plaas, ons sal lives doen. Soos ek sê, as julle nie die lives op Bosra kry nie, sal op ons persoonlike profiel gaan, maar ons sal na die 17 November permanent op Bosra live wees. En dan natuurlik op YouTube en die ander platforms ook, soos wat ons aangaan. Enige vrae, laat weet ons. Die Here seën julle, die Here is lief vir julle. En dankie dat ons hierdie video kon deel met almal. Dankie dat ons vir die Here sê, dankie dat ons vir die Here kan werk. Dankie dat ons vir Jesus kan werk. Dankie dat ons na sy skape kan omsien. En mag die Here ons net versterk dat ons sy skape sal goed hanteer en met liefde hanteer en net kan doen wat die Here van ons verwag. Amen. Amen. Ek hoop julle het 'n wonderlike Saterdag verder. Enige vrae, laat weet ons. Ons gebedslyn nommertjie sal onder op die video verskyn. So laat weet ons as daar enige vrae is, enigiets. Boodskap, stuur vir ons 'n boodskap, ons kom terug na jou toe. Nog julle 'n wonderlike Saterdag hê. Amen.